Goeiedag, Joepie Stoererie van Sasselburg-Fontein gemeente. Baie dankie dat jullie vanochtend inskakel bij ons elektronische eredienst. Ik wil so aan die begin van die dienst vir julle sê, het is so belangrijk dat ons na onszelf sal kyk en ook naar die mensen rondom ons. Ik denk baie van julle het achtergekom dat het begin slecht te gaan met mensen. Die spanning wordt al hoe meer en die eenzaamheid wordt al hoe meer en die bekommernis wordt al hoe groter hoe langer die lockdown aanhou. En dan wil ik jullie vragen om iets te doen wat voor jou lekker is in die week wat voor jou, iets wat jij geniet. En verder ook, kom ons reik bykie uit naar die mensen rondom ons, ons vrienden, ons familie, ons bieren. Dat ons mekaar omgeen in Godse liefde ook aan mekaar openbaar. Psalm 38 is een geweldige interessante psalm wat op hierdie tyd van toepassing is. Koning David het geskryf en na alle waarschijnlijkheid was hij ook baie siek geweest toe hy dit geskryf het. En in die tyd weet julle met aansteeklike siektes is mense in gemeenskappe gesit en weggestuur van die familie en vriende af. Baie soos wat vandag in hierdie pandemie gebeur. Dan skryf hy hierdie wonderlike woorde in Psalm 38 vers 12. My siekte hou my familie en vriende ver van my af en my bure kom nie na by my nie. Sien jy die woorde van die sociale distansiering waarvan David hier praat? Sy vrienden en sy familie is ver van hom af, sy bure kom nie na by hom nie. Dit is precies wat vandag gebeur. En hoewel dit noodzakelijk is om scheiding te hee, is het toch geweldig eenzaam. En daar wil ek julle weer vra. Kom ons reik per elektronische media, telefoon, WhatsApp, SMS, wat ook al, uit naar die familie rondom ons. Dat ons regtig contact houd in spite van die afsondering wat ons beleef. Vandaag is die 21ste juni en dit is voor drie redes een speciale dag. Die eerste een is natuurlijk Vadersdag. En ik wil dan graag voor al die mans wat hierna kyk sê baie dankie vir wat julle ook doen. En as jy is daar vandag hierna kyk, waardeer ook weer jou pa, waardeer jou opa, waardeer jou broer. En dit is wonderlik dat die Here ons ook in families geskep het en dat ons as mans ook die rol kan vervul wat God vir ons sê ons moet vervul. Tweedens is die 21ste juni natuurlijk ook die kortste dag van die jaar. So, dit is interessant, van morgen af gaan die sons elke dag so rapsie vroeger opkom en so rapsie later ondergaan. So geniet die draai van die seisoen. Ons het hierdie week in Sasselburg ongelooflike koue beleef, maar ek sien hierdie naweek is dan bietjie warmer. Dit is een van die redes hoekom ek kans gesien het om hierdie diens in my tuin te doen. Die ander ding van die 21ste juni is dis nou precies 3 maande vanuit ons as gemeente laas in die kerkgebouw met mekaar gekom het. Ons was die 22ste maart, om precies te wees, daai sonoggend het ons 2 dienste gehad en sedertdien het ons nog nooit weer by mekaar gekom in die kerkgebouw. En ek wil graag vir julle baie baie dankie sê vir almal wat julle wat so getrou inskakel by die eredienste, by die Bybelstudies, by die goed wat ons uitstuur en ook terugvoer gee. Dit is regtig wonderlik om te sien hoe die liggaam van Christus funksioneer in hierdie interessante en uitdagende tyd. En sonder samenwerking sou dit regtig nie moontlik gewees het. Ek wil dan net in aansluiting daarby 1 afkondiging maak en sê, ons saam met die kerkraad werk daaraan om op 'n intreevlak weer met eredienste te begin rondom Julie maand. Ons kyk na 'n datum van die 2de Julie. Dis 'n donderdagoggend en dit kan miskien nou vreemd klink om die eerste diens op 'n donderdagoggend hou, maar ek wil regtig vra dat julle saam met ons daarvoor sal bid en dat julle ook 'n bietjie vir ons terugvoer sal gee en so sal ons dan al hoe meer dienste begin implementeer. Kom ons bid saam. Here, ons vertrou op U vir alles met alles wat ons het. U omvou ons toe met U liefde en U teenwoordigheid. Mag ons as U kinders, as U gelowiges hier in Sasselburg ook U liefde gaan sigbaar maak en het gaan uitleef in 'n wêreld wat dit so nodig het. Baie mense, Here, gaan gebuk onder 'n swaar las. En van hierdie lockdown en die bekommernis oor die skool, die ekonomie, die besigheid, alles wat daarmee gepaard gaan. Maar dankie, Here, dat ons weet dat U ons as kerk stuur, dat ons saam ons laste kan dra. Dat niemand die gevoel het dat ons stap alleen nie, maar dat ons uitreik na mekaar, hande vat en saamvoering toe beweeg. As ons vandag uit U woord uit lees, dan vra ons U, Here, om dit vir ons verstaanbaar te maak en dat U woord ons ook op 'n kosbare manier aanraak. Ons dankie vir alles, Here. Amen.
Ons gaan vandag saam lees uit Johannes hoofstuk 8 en die thema is, dis makkelijk om ander te veroordeel. Ek wil iets vertel van my eie lewe. Ek het 'n geweldige stuk dankbaarheid in my hart dat mense soos haarkappers weer in hierdie week mag begin werk. So ruk gelede was daar 'n artikel in die koerant gewees van 'n vrou hier in die Valdriehoek wat gearresteer is omdat sy onwettig hare gesny het. En ek het die artikel gelees en by myself gedink, maar die vrou was dan uiters onverantwoordelik gewees om in hierdie tyd met haarsny doenig te wees. En onder aan die artikel of wat ek gelees het, kan die mens natuurlik kommentaar lewer en ek het die mense se kommentare gelees en dit was ongelooflik veroordelend. Maar hierdie artikel wat ek gelees het, het aan my begin knaag en ek het daaroor gedink en besin oor wat is hier aan die gang. En hoe meer ek daaroor gedink het, het ek net besef dat om 'n antwoord te gee is nie altyd maklik nie. Want 'n saak het verskeie kante en ek het myself in die vrou se skoene begin indink. Ek het gedink aan haar familie en haar vriende vir wie sy dalk finansieel onderhou, haar kinders wat sy op skool hou, die geld wat sy nodig het om haar maandelikse huur te betaal. Om het meer eenvoudig te maak net om te dink aan haar kos wat sy moes koop. En ek het skielik begin besef dat het baie makkelijk is om iemand anders te veroordeel vir iets wat hulle anders doen as wat jy doen. Maar die oomblik as jy begin dink daaroor, dan kom jy achter, miskien is dit nie so makkelijk nie. Miskien moet ek maar net te dankbaar wees dat ek nie in daai situasie is waarin sy haar bevind het nie. En ek wil dan vir julle vertel wat die pad was wat die Here toe met my gestap het. Eerstens het ek toe die tekstvers onthou wat Jesus in Lukas 6 daar in vers 42 vir die mense gesê het. Jong, fokus maar eerder daar op om die balk uit jou eie oog uit te haal. Want as jy die balk uit jou eie oog uit te haal, dan sal jy die splinters in die mense rondom jou se oë baie makliker kan raak sien. Dit was vir my nogal 'n openbaring gewees, dat 'n ou baie versigtig moet wees om nie te dink jy is perfek of jy is volmaak en jy kan te vinnig oordeel oor wat ander mense reg en verkeerd doen nie. In Johannes hoofstuk 8 is die verhaal van 'n vrou wat gesondig het en van 'n groep mense rondom haar wat haar probeer veroordeel het en haar eintlik maar as 'n instrument probeer gebruik het om hulle doel te laat slaag. Daar in vers 4 lees ons dat Jesus by die tempel was en soos 'n rabbi was hy besig om mense te leer en 'n rabbi in daai tyd het gesit en geleer. En dan kom daar 'n klomp skrifgeleerdes en fariseërs aan en hulle sleep 'n vrou nader. En hierdie vrou wat hulle voor hom nader sleep is beskuldigde. Eintlik moet 'n vrou nie by die tempel uitkom nie, maar sy is nou aangeklaagde en sy is nou die skuldige party. En hulle sê vir Jesus, hierdie vrou is op heterdaad betrap, terwyl sy 'n owerspel gepleeg het. Nou, sonder om in te veel detail in te gaan, dink ek is dit redelik voor die hand liggend. Jy kan nie iemand vang wat owerspel pleeg as daar nie 'n tweede party betrokke is. Met ander woorde, daar moes 'n man gewees het. Die Engelse spreekwoord lei, it takes two to tango. Interessant nê, dat daai samelewing waar 'n man soveel mag en gesag gehad het, is hy sommer een kant gelos, maar die vrou, sy is nader getrek, sy is na Jesus toe gesleep om veroordeel te word. En dan sê hulle vir Jesus, ons wil nog graag hoor, wat dink jy? In vers 5 van sê hulle vir hom, die wet is nog baie duidelik oor as ons iemand vang wat owerspel pleeg, dan moet die vrou met klippe dood gegooi word. Nê, interessant, weer die vrou wat aan die kortste end trek. Maar dan lees ons verder in vers 6, dat hulle bedoeling was nie eintlik om die vrou te straf nie. Hulle bedoeling was eintlik om Jesus uit te lok. Om aan te kla en vir hom te sê, jy tree verkeerd op volgens die wet van Moses en dat ons jou kan arresteer. Jesus stuur hom egter nie aan die mense wat daar rond staan en so angstig is. Nou, hy sit rustig in die sand en skryf. Dis die enigste plek in die vier evangelies waar ons lees dat Jesus geskryf het en hy skryf eintlik in die sand. Dis asof hy nie aan hulle veel aandag gee nie. Dan hou hulle aan en hulle sê vir hom, maar hierdie vrou het sonde gedoen, ons moet haar straf, ons moet haar gooi met klippe. Sê vir ons, wat dink jy? Sê vir ons, wat moet ons doen? En dan staan hy op en hy kyk hulle in die oë. Partykeer kyk hy my en jou ook in die oë en hy praat met soveel gesag. In vers 7 sê vir ons die volgende, het hy hulle geantwoord met die woorde, laat die een van julle wat 'n skoon gewete het, eerste 'n klip op haar gooi.
So as jy nie 'n skoon gewete het nie, staan net terug. Ons wag vir die leiers van die skoon gewete brigade om vorentoe te kom klippe te vat en haar dood te gooi. Interessant, redeneer hy nie verder met hulle nie. Hy gaan sit weer, steken hy verder in die sand. Die tekstgedeelte sê nie vir ons wat het Jesus in die sand geskryf nie, maar hoe ek het nou op 'n persoonlike manier verstaan, is dalk het hy, terwyl hy daar in die sand geskryf het, hierdie skrifgeleerdes en fariseers en familiehoofde wat rondom hom staan, sy sondes neergeskryf. Dink nou jy staan daar en hier skryf hy die naam van die vrou neer met wie jy 'n buite-egtelike verhouding het. Hy skryf dalk neer iemand se naam by wie jy geld gesteel het. Wat ook al hy geskryf het, wat ook al hulle beleef het, het dit gebeur dat hulle een vir een begin wegloop het nie. Dis nogal jammer as 'n ou met jou sondes voor die Here kom staan en jy dink jy kan dit vir hom wegsteek nie. Kom ons wees maar met mekaar eerlik, ons kan ons sondes vir ons familie wegsteek, vir ons kollegas wegsteek, selfs ons vriende wegsteek. Maar as dit kom by die lewende God, dan het hy hierdie ekstra oë, eintlik hierdie bioniese oë, wat tot in ons hart, tot in ons siel kan kyk, wat hy die donker kolle kan raak sien. En dis presies wat Jesus hier gedoen het met die persone wat kom aankla het. Hy sien hulle sonde raak en hy maak dit vir hulle bewus daarvan. En soos mis voor die son, verdwyn die een na die ander, tot daar nie meer een persoon oor is wat die vrou wil aankla nie. En Jesus staan dan op en is net hy en die vrou en die skare mense wat rondom hom staan, wat deur hom geleer wil word. Die mense wat aankla, hulle is nou weg. En hy kyk die vrou in die oë en vir die eerste keer praat hy direk met die vrou. En die mens sal nou kan dink, nee, as jy sonde gedoen het en die lewende God praat met jou, sal die eerste woorde wees dat hy jou veroordeel, dat hy jou skuldig laat voel, dat hy jou straf oor wat jy verkeerd gedoen het. Die Here werk nie so nie. Hy kyk die vrou in die oë en hy vra vir haar twee vrae. Hy vra vir haar die eerste vraag, waar is hulle? Die ouens het nou verdwyn. Hulle is weg en dan vra hy tweede vraag. Het nie een van hulle die oordeel oor jou voltrek nie. Interessante twee vrae nie. Iets het sou nou gebeur, jy sou nou sterf. Hierdie mense sou jou nou doodgemaak het. En nou is hulle net weg. Het niemand van hulle die moed van die oortuiging gehad om te sê, ek is die ou met die skoon gewete, ek het geen sonde nie. Antwoord sy die Here en sê, niemand nie, Here. En Jesus praat dan weer en hy sê vir haar die volgende woorde, ek doen dit ook nie. Met ander woorde, ek gaan jou ook nie veroordeel nie. Hy sê, gaan maar, hy stuur haar weg. Maar met hierdie wonderlike woorde, hy sê, en moet van nou af nie meer sondig nie. Hou op met dit wat agter jou is. Ek het jou vergewe, ek het vir jou 'n nuwe geleentheid gegee. Hierdie ouens wat jou letterlik doodmaak. Ek het vir jou 'n nuwe lewe gegee. Maar maak jou nuwe lewe ook anders, nie? Want baie mense kry deur die Here 'n nuwe lewe, maar 'n nuwe lewe lyk maar presies soos die ou lewe. Kom ons dink dan bietjie oor ons eie lewe in die week wat voorlê. Kom ons dink onsself bietjie in die mense rondom ons se skoene en met wie dit partykeer swaar gaan. Die mense vir wie dit regtig eintlik vir ons maklik sou wees om hulle te veroordeel. Dat ons maar net vir mekaar sê, Here, baie dankie dat U my beskerm. Dankie dat U my sondes vergewe. En Here, baie dankie dat ek myself nie in iemand anders se skoene bevind nie. Spesifiek in daai mense se skoene bevind wat ek so graag wil veroordeel. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U 'n God is van omgee en van liefde. 'N God, Here, wat mense se harte en lewens so verander dat daar 'n nuwe begin is. Dankie dat U ook vir ons 'n nuwe begin gee en dat U die mensdom wat gekies het vir die sonde nie afgeskryf het nie. Maar dat U juist gekom het om te kom wys wat liefde is. En Here, dat U nie gekom het om te kom veroordeel nie, maar om nuwe begin te gee. En help ons ook asseblief dat ons in ons lewe sal ervaar hoe U vir ons 'n nuwe begin gee. Ons bid dit alles uit U naam uit, o Heer. Amen. Ek wil graag die seën van die Here oor elkeen van ons uitspreek en sê, gaan uit, geniet die lewe. Gee om vir die mense rondom jou. En mag jy op 'n kosbare manier die teenwoordigheid van die Here beleef in die week wat voorlê. Amen.